Smutit var väl lite sen gör hem fight. Jag kommer hem och ge mig själv en life. Jag kan dö gå. Jag har inte gått. Det är så roligt. Hur är det jag gör mer i så fonds besonder. Är jag bier sin ni oss. Men om mag jag så för en dag werken. Det är lagos med gais. Jag vill precis sen. Jag står för en dag. Ni måste kak om det gå ni. Jag gör det upp i fucking. Ja, nee, reis. Dis die beste ding wat ons nou kon doen hè. Gooi raai, gaai. Dan gooi reis. Hy wil hê jy moet hom hê. Hy wil nie 'n fucking maak. Hy, hy jog jy moet begin eet my foon raak pap. Hy stop, gebruik myne. Kyk gou. Nee nee nee, maak hom gaar gaar. Hy is gaar. Hy is gaar. Kyk hoe hy sou brei. Medium rare. Medium rare the way to go. Fucking rare. Okay. Een goeie dokter sal jou hart laat klop. Een goeie dokter sal jou hart nog laat klop. Ja, een goeie veearts kan hierdie ding nog red. Ja, goeie veearts op hom nog twee lewe dag maak. Fuck. Hulle sal hom nog 'n tentakel gee vir sy handwerk. Hy is gaar. Okay, go. Dat proef jy aan dan hang jy alles. Kyk net bietjie terug. Okay, almal. Okay, almal. Kots daai kant. Nee, hoor jy, ons almal gaan kuier vanaand vir Jock in die hospitaal. Julle almal het my kom kuier, laat net af vanaand. Ek kan steeds nie. Ek sal maar ry, jy ry langs my, né? Jy ry langs my, né? Ek het hom nog gefok die hele tyd. Maar jy mis. Hy wil nie die stingers afhaal. Ek bewe te veel. Ja, hy wil net die boon gedeelte 1 ons. Julle respekteer hom. Hy laat hom, laat hom braai. Jockie laat hom braai. Laat hy eet. Maar ek het ook 'n bed gehad. Ja, maar jy is net 'n happy fat. Nee, hy gaan die hele ding hier. Dis niemand stem saam met jou nie. Jockie gaan fucking doodgaan. Ek gaan vir hom fok. Dis okay. Dis okay. Hy was op 'n matriek vakansie, dis okay. Hy eet honde en pat. En hulle Japaneese eet mense. Ek hoor jy luister. As hy doodgaan, klim sy drank. Shotgun, shotgun, shotgun. Ek klim sigarette, ek klim sigarette. Ek klim guys, ek klim guys. Ek klim sy flippers. Not a fuck. Ons is my fucking guys. Shotgun goes, okay, shotgun goes. Ek fucking gank off. As hy doodgaan. Nee, nee, wag, laat ons hom 'n bietjie. Arman, kan jy vir ons? Daai is die geilste reet. Wat sê? Fucking hom. Kry dit weg van my. Die man word mes. Henk, Henk, wag 'n bietjie. Kom ons pak hom net met kos. Straf vir Louis was my slaap. Lig 'n bietjie op. Nee, die billetjie is gaar man, jy gaan hom te gaar maak. Kom, Jok, kom. Domi brand nie, Jok. Is nog 'n bietjie seegras. Hier is nog reën, kyk. Wag, wag. Aksie. Hou my vas. Ah, kyk nou hierdie crackies back. Crack is illegal in South Africa. Jok, jy weet ek is al. Dis môre aan. Gooi sou dit. Ja, sou. Sou my so, ek sê my. Okay, maar iemand moet op speel. Jok. Ek hoor hier is so lank my 10 rand. Nee fok jy, ek betaal nie. Ek betaal nog. Nee, ek betaal hom. Ek sal jou fokke betaal. Laat hy swaar betaal. Hy gee jou R50 as jy dit eet. Alleen, hy alleen. Ek gee jou R20 as jy dit eet. Nee, ek gee die kip vir my. Ek het nou R5. Nou is R5. Joey, jy gaan ook 'n siek word. Los dit. Dis fokker, dis brood. Okay, jy maak dat hulle deur val. Jock, ja. Go, go, go. Go. Okay. Jy lê. Oh my god. Oh my god. Mini war in die kom nie. Down, down, down. Jock, kyk.